As we pass by, you'll find he's not so busy to hear your heart cry. He asks you by this moment, you'll need to supply. Makes hell of Castelnuovo as he passes by. Oh, it's and Castelnuovo as he passes by. You'll find he's not too busy to hear your heart's cry. Oh, he's passing by this moment, you'll need to supply. Reach down and touch the Lord as he passes by. Reach out and touch the Lord as he passes by. Halleluja, prys die Here, prys die Here. Halleluja, prys die Here. Baie baie dankie vir almal wat ingeskakel het. Mag die Here u ryklik seën. Ja, ek was bly om vanaand weer bietjie op die lig te kan wees as ek tussenin hoes en jou neus bietjie loop, vra verskoning. Ons was die laaste paar 2,5 week, amper 3 weke baie siek gewees. Ek kon nie ook uitgesaai het, ek was te siek gewees en een sê dit is dit, die ander een sê dit is dit, die ander een sê dit, maar prys die Here. Halleluja, die Here het ons deurgedra en ek is bly ek kan vanaand weer op die lig weer, prys die Here. Nou is ek weer terug. Prys die Here en almal wat vanaand inskakel op hierdie platform, geniet dit saam met my. Halleluja. Nou ons gaan net lekker sing vanaand, ons is saam met my hierso en ons gaan net hy op die gitaar, ek hier op die keyboard en ons gaan die naam van die Here groot maak. Nou ja, ek het verlang na baie van julle om weer bietjie te sigte te sien die wat opkooi. Halleluja. En ek sien klaar daar's 'n halleluja, bly ek is terug op die lig. Halleluja. Ja, ek is net so bly, maar ek vra weer vanaand as ek tussenin hoes of ek kan nie verder sing nie, dan vra ek verskoning, maar prys die Here, ons kan aangaan. Ek so 'n mooi gedeelte op wat ek vanaand met u wil deel en met u wil gesels, prys die Here. Ja, die Here het ons deurgedra, die Here het ons versterk tot waar ons vanaand hier sit. En die Here het ons vasgehou en die Here het ons versterk, prys die Here. En soos ek weer sê, die ou duiwel het ons probeer down sit, hy het ons probeer onderkry, maar ek doen hierdie vir die werk van die Here. Halleluja, geliefde. Ons is hier om die naam van die Here groot te maak. Ons is hier om te sê, Abba Vader, dankie vir dit wat U vir ons beteken en dit wat U vir ons gedoen het. Halleluja. En ek bid ook elke keer, al ken ek nie by die naam nie, bid dat die Here U ook sal seën. Halleluja. Ek wil nog net weer vinnig sê, die Desember lê ook nou voor en soos u almal weet dat ons die boekies geskryf het van my ongeluk waarna ek was en sy genade is genoeg en dan ook dan die lewe na die dood van jou kind wat Marinda geskryf het en dan sou sulke mooie, nou ons het al baie van dit verkoop ook. Nou as jy hierdie Kers weer bietjie jou 'n man wil bederf of jou vader wil bederf, is sulke mooi geskenkbakkies waar jy alles Christelik, armband, dan die salfolie en dan 'n boekwerkie daarso, 'n sleutelhouer en dan 'n goue pen en dan vir die vrouens ook dieselfde wat er weer sent in het, met dan ook die goue pen, die sent, 'n parfuum en dan die salfolie, 'n boekmerkie. Hierdie kom op jou yskas, daar's 'n sleutelhouer, dit is alles Christelike dinge wat hulle alles so maak en verpak. Halleluja, as die Here op jou hart lê, is jy welkom ons te ondersteun. Jy kan my WhatsApp op my nommer 079 419 7070. Dit sal ook op die blad verskyn as jy belangstel of u wil belê in die bediening, is u welkom om my te WhatsApp en ons besonderhede dan ook dan by ons te kry. Nou ja, alles gaan hierdie vir R150 per stuk en ek wil vir u sê dit is die moeite werd, glo vir my. Maar baie dankie vir die wat ook al reeds aangekoop het. Mag die Here julle ryklik seën en mag die Here julle deurdra. Halleluja. Ek weet die Here maak 'n weg vir my en ek weet die Here maak 'n weg vir jou vanaand. Halleluja. As jy altyd bly by die Here, wil ek vanaand vir jou sê, gaan die Here jou deurdra. En dan ook die USB sticks, wat ek sien ook hulle nou adverteer, waarvan vier van my CD's op die USB stick is, of R150. Onthou, ek sê altyd, ekskuus tog. Ek sê altyd, laat onthou, ek is hier by die huis in 'n kamer. Dis nie ateljee klanke nie. Ek het nie, prys die Here vir die klankstel wat ek het, maar onthou, ek doen dit vir die eer van die Here. Ek is hier vir kompetisie of dit nie, maar my series wat opgevang is, is by Kruiskyk Theater opgevang. Almal ken vir Kruiskyk, was so Clemens Man waar ek dit opgevang het. So dit is professioneel gedoen saam met background sangers wat saam met my is. Halleluja, prys die Here. Maar ek wil vanaand weer vir julle sê, kom ons geniet dit saam met my geliefde. Kom geniet dit saam daar waar jy sit, waar jy lê dalk miskien op wat, miskien besig is in die kombuis of nog besig by die werk om te luister. Geniet dit net saam met my. Wanneer ons hierdie liedjies sing, dan sê Here, dankie dat ek ook vanaand kan sê die Here maak 'n weg vir my. Ekskuus tog, halleluja. En ek vra weer dat U vir ons verder sal bid, dat die Here my volmaak gesond sal maak, vir Marina ook. Soos ek sê, ons was regtig waar baie siek gewees, maar prys die Here, het ons deurgedra. En dit is lekker om vanaand saam met julle te wees. Almal wat ingeskakel is, mag die Here julle seën. Halleluja. Nou ja, kan daar sê die Here almal julle, mag die Here julle seën daar van Oranje af, daar van die Vrystaat af, van Oorsee af en van Pretoria af, die Kaap gedeelte, mag die Here julle ryklik seën daar van Durban af, mag die almal wat inluister, mag die Here julle seën vanaand. Halleluja, prys die Here. Halleluja, ek weet die Here maak 'n weg vir my. En ek wil hê jy moet vanaand saam met my sing, daar waar jy sit of staan of lê, maak nie saak. Sê Here, maak vir my 'n weg. Here, dis my omstandighede, Here. Ek vra dat U vir my 'n weg sal maak. Halleluja, sing dit saam met my tot eer van die Here. Halleluja, glory to God. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Sing dit in die geloof vanaand. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. As ek altyd heilig leef, die sonde haat nog goedheid streef. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. As ek altyd heilig leef, die sonde haat nog goedheid streef. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Him I will be nothing. Without Him I surely fail. Without Him I will be drifting, oh, like a ship without a sail. Oh, Jesus, my Jesus, do you know Him today? Oh, please don't turn Him away, Jesus, my Jesus. Oh, without Him, how lost I will be. Without Him, I will be nothing. Without Him, I surely fail. Without Him, I will be drifting like a ship without a sail. Oh, Jesus, my Jesus, do you know Him today? Oh, please don't Him away, Jesus, my Jesus. Without Him, how lost I will be. Oh, without Him, how lost I will be. Halleluja, prys die Here. Wat 'n pragtige liedjie. Halleluja, kan dit baie sing vanaand. Ek voel maar die keel. Halleluja. Is maar seer, maar prys die Here. Ons kan die naam van die Here groot maak. Nogmaals dankie vir almal wat ingeskakel het, almal wat dalk môre gaan luister, wat vanaand gaan luister. Prys die Here daarvoor. Halleluja. Glory to God. Halleluja. Prys die Here. Halleluja, verskoon tog vanaand, maar ek het net besluit, halleluja, ek gaan nie nou nog langer wag om uit te saai nie. Ek weet daar is soveel mense wat sit en wag. Prys die Here, halleluja, maar ek gaan die naam van die Here groot maak. Halleluja, prys die Here. Halleluja, glory to God. Ek het so 'n mooi gedeelte wat ek vanaand wil met u deel, wat vir my so wonderlik is, halleluja, terwyl ek dit so bepeins en ek kyk na hierdie gedeelte wat ek vir u wil lees. En is een lyntjie waaroor ek vanaand wil praat hier uit Matteus 18 af. Hier vanaf vers 7 kan ons al lees, maar is een gedeelte wat ek vanaand wil lees, halleluja. En dit was vir my so wonderlik. Versie 7, Matteus 18 vers 7. Terwyl ek dit so lees en ek dink, Here, dit is so waar. Daar is soveel dinge in die lewe wat met 'n mens gebeur. Dan voel jy dalk op die einde van die dag, Here, hoekom, waarom? Daar is soveel dinge wat op jou pad kom waarvoor jy nie vra nie, dan raak jy as mens dalk miskien moedeloos. Jy raak dalk miskien, jy probeer dit uit jou eie vermoë uit, probeer jy dit regkry. Jy probeer kyk om te sê, man, ek gaan nou vir hierdie persoon wys waar die ou spreekwoord sê, waar Dawid die wortels begrawe het. Of ek sal haar nou 'n ding of twee wys. Of jy weet, ek is nou so moeg vir hierdie mense wat my dalk indoen, ek gaan dit en dit vir hulle wys. Jy kom op 'n punt wat jy moedeloos raak en jy voel hoekom, waarom kom soveel mense met soveel dinge weg in hierdie lewe? En dan dink jy self, Here, ek is 'n kind van U, wat gebeur? Here, daar's soveel baie keer struikelblokke wat in my pad kom. Struikelblokke wat my en jou pad langs kom. Halleluja. Maar terwyl ek hierdie gedeelte so lees en ek bepeins dit so en ek dink myself, Here, ja, toe ek self jonger was, self toe ek buite gewerk het jare, ekskuus tog. En daar's dinge wat gebeur met 'n mens, dan wil jy dalk miskien, party mense wil dit met die mond regmaak. Party mense wil dit dalk met die hande regmaak, met klei. Die ander wil die ander een sleg sê, die ander wil sê, man, ek sê jou wys, ek is nie bang vir jou nie, so kan ek vreeslike dinge opdoen. Maar die ou laaste liedjie wat ons tweede laas was, sê te wees soos Jesus, te wees soos Jesus. Ek verlang om te wees soos hy. Dan sê hy so mooi, so rein en heilig, so sag en so nederig. En ek wil vir hierdie keer net versie lees hier so wat hy sê. Maar wie die mens, luister mooi, maar wie die mens deur wie die struikelblok kom. Ek wil net hierdie gedeelte lees, dis al. Wie die mens wie die struikelblok is. Geliefdes, en ek wil vanaand bietjie by dit stil staan. Die vrug van die Gees is sagmoedigheid. En wanneer dit gebeur, moet jy gesê in jou lewe, as daar kom wat mense jou down sit, mense wat jou dalk sleg sê van jou hoop tot op jou voetsole, mense wat dalk vir jou sê, maar luister, so. Lankmoedigheid, selfbeheersing, die vrug van die Gees. Dan kom dit hierso dat jy voel jy kan hierdie persoon iets aandoen. Of baie keer het hierdie persoon dit nie bedoel soos wat hy bedoel nie, maar jy as persoon wil kom en sê, maar ek gaan nou my laaste sê. Dan kom die woord van die Here sê, wie die een wat die struikelblok is vir 'n ander ene. En ek wil vanaand vir jou sê, kom ons kom op 'n punt dat ons, ek en jy, nooit 'n struikelblok vir iemand sal wees nie. Nooit 'n struikelblok vir 'n kind sal wees of 'n mens wat by die Here wil uitkom, wat wil glo, wat sy hart vir die Here wil gee. Ons moet nie 'n struikelblok wees vir iemand om te sê, maar jy weet, ek is hierdie Christen en ek gaan elke Sondag kerk toe, maar hier kom 'n dag en ek weet wat ek hierdie ou sleg sê, of ek sê hierdie vrou sleg van haar kop tot haar voetsole, en hier kry ek is die struikelblok wat in hierdie vrou se lewe inkom en sê, maar as dit nou hierdie persone, hoekom moet ek God dien? As dit is hoe hierdie persoon werk, waarom? Hierdie persoon het my aan en my karakter ingeklim. Jou baas het dalk miskien vir jou iets vreeslik gesê, voel maar hy kan nie aangaan nie, 'n sagte antwoord keer die grimmigheid af. Om te draai en te sê, Here, ek seën U. Here, ek wil nie 'n struikelblok in my lewe wees vir iemand nie. Ek wil nie eendag gaan hoor om te sê as dit nie vir jou was of deur jou toedoende, deur jou woorde, deur jou optrede, jou gedrag, die karakter wat jy speel, het daai persoon, omdat jy vir hom 'n struikelblok of vir haar geword het, tot 'n val gekom. Dan sê die woord van die Here, wie die ene wie 'n struikelblok is. Hy sê so verder, sê so mooi kan jy lees, wie die ene wat 'n struikelblok vir kinders is, wat wil glo, wat wil kerk toe gaan. Halleluja, gaan hom weer die wêreld weer struikel, want dit is noodsaaklik daar struikelblok kom, maar weer die mens deur wie die struikelblok kom. En as jou hand of jou voet jou laat struikel, kap dit af en gooi dit weg van jou af. Dit is vir jou beter om in die lewe in te gaan, krepeel of vermink, as om twee hande of voete te hê in die ewige vuur. Hoor vanaand wat sê die Here. As daar iets is wat jy is toelaat dat jy 'n struikelblok vir iemand anders kan wees, sê die Here, laat dit uit jou hand uit jou pad uit. Jy kan ene krepeel wees hier op aarde. As wat jy met twee hande Met twee voete die hel instap. Hoe baie van ons mense het nie dalk in die verlede gesê, ek wil die laaste sê. Weet jy, baie keer nou hoor ek hoe spot mense, ander mense wat dalk miskien uiterlik, miskien 'n merkie op die gesig, miskien verlam, miskien is die armpie of die hand, miskien is die ore, miskien is die oogies nie reg nie. Dan het ek al gehoor hoe bespot hulle mense. Dan het ek al gehoor, ek het al baie gesien hoe kinders gaan sit en hy en sê hulle, wat beteken ek in die samelewing? Wie is die een wat 'n struikelblok vir ander een is? Is plaas om te sê, kom my broeder, kom my suster, dat ons voorwaarts gaan na die nuwe Jerusalem. Daar gaan ons sing en aan Jesus hulde bring, vry van alle kommer en vrees. Daar gaan ons volmaak wees. Daar gaan ons geen gebrek hê nie, maar hoeveel mense klim in ander mense se karakters in. Hoeveel pastore, hoeveel leraars, hoeveel mense het ander mense al afgebreek met die mond. Wat 'n struikelblok vir sy geword het deur die mond. Wat gesê het, ek wil nooit weer in daai kerk, of ek wil nooit weer die Here dien, of ek wil nooit weer in daai plek gaan nie. Hoeveel mense is daar nie in hierdie wêreld nie? Dan kom die Here Jesus, so wat ek gelees, wat hy sê mooi. Wie is die een wat 'n struikelblok vir ander een is? Hy sal met dubbele slaag geslaan word. Ek wil vanaand jou bemoedig om sê, kind van die Here, die koms van die Here is naby. Kom ons los dit. Dis nie die moeite werd om die ewigheid te verloor om die laaste sê te sê nie. Dis nie die moeite werd om my gunstig te verloor as om te wys ek sal vir hulle vertel wat ek dink. Om hierdie karakter te weerspieël wat 'n struikelblok vir iemand word. Nooit in my lewe nie. Ek wil vanaand vir sê, kom ons bid vir mekaar. Kom ons staan by mekaar vas. Kom ons tel mekaar op. Sê Here Jesus vanaand. Die Here wil nie hê ek en jy moet 'n struikelblok vir iemand wees nie. Die Here Jesus Christus van Nasaret toe op die aarde was. Hy was nie 'n struikelblok vir iemand nie. Hulle was jaloers. Hulle was kwaad. Hulle het iets probeer doen, maar die profesie moes vervul word tot vervulling gekom het. En as die Here Jesus nie vir jou en vir my gesterf het nie, het ons nie vandag 'n kans gehad om in die hemel te kom nie. Hoor vanaand, dan het ons nie daai kans gehad nie. Want ek en jy het daai voorreg gehad. Sê, Abba Vader, vergewe my sonde. Die Here Jesus het dit gebreek. Hy het gebreek die kruisdood. Halleluja. Halleluja. En ons is nuwe mense. Halleluja. Ek wil jou vanaand bemoedig as kind van die Here. Kom ons staan op vanaand en sê, Here, hier is ek. Liewe Jesus, as ek al miskien 'n struikelblok vir iemand was, vergewe my. Laat daai persoon my ook vergewe. Miskien kan jy dit nie meer onthou nie. Miskien is jy ver in jou jare, miskien het jy in jou skooldae gedoen, miskien by die universiteit, miskien in die weermag, miskien ook by ander werke waar jy al gewerk het. Halleluja. Maar ek wil vanaand vir jou sê, Vader, ek vra U mooi. Halleluja. Help my dan. Laat ek nooit vorentoe nou van vanaand af 'n struikelblok vir iemand sal wees nie. Of sal word nie. Here, laat ek sal vas staan aan U voete. Laat ek sal vas staan. So sê Abba Vader, Jesus. Ek sê nie vanaand mens moet oor jou loop nie. Ek sê nie vanaand jy moet toestaan dat mense jou verneer nie. Daar's baie maniere om situasies te hanteer. Maar ek wil vanaand vir jou sê, hanteer dit met die vrug van die Gees. Hoor vanaand wat ek vir jou sê en die Here Jesus sal vir jou deure oopmaak. Kom ons hou vas vanaand en sê, Abba Vader, hier is ek vanaand. Here, dra my deur en versterk my. Here, lig my op. Halleluja. Here, hou my vas. Halleluja. Ek wil weer u bemoedig vanaand en sê, kind van God, wees sterk. Maar bepeins bietjie hierdie woorde wat ek vanaand vir jou gesê het. Was jy nie al op 'n tyd 'n struikelblok vir iemand gewees nie? Maak skoon. Maak reg. En sê die Vader, ek vra U mooi. Help my. Daar kom baie beproewings in mense pad langs. En is hierdie pragtige liedjie wat ek wil sing in die skadu's van beproewing vind ons vir liewe Jesus. Hy is die een wat waarlik meer voel en verstaan. Dit is nie altyd maklik nie. Ek weet. Maar ek wil vanaand jou sê met die hulp van die Here, is ek en jy meer as 'n oorwinnaar. Sing hierdie pragtige liedjie saam met as jy hom ken vanaand, sê Vader, hier sit. Ek vra Here, as ek 'n struikelblok vir iemand was, vergewe my. Here, kom dra my deur vanaand en versterk my. Geniet hierdie liedjie saam met my. Halleluja, prys die Here. Thank you Jesus. Halleluja. In die skaar van beproewing vind ons Jesus. Hy is die een wat waarlik meer voel en verstaan. In die skadu's van beproewing kom hy nader. En ons ken hom aan, wonder in sy hart. Oh, in die skadu's van beproewing vind ons Jesus. Hy is die een wat aan meer voel en verstaan. In die skadu's van beproewing kom hy naby. En ons ken hom aan, die wonder in sy hart. Oh, in die skadu's van beproewing vind ons Jesus. Hy is die een wat waarlik meer voel en verstaan. In die skadu's van beproewing kom hy naby. En ons ken hom aan, die wonder in sy hart. Oh, in die skadu's van beproewing vind ons Jesus. Hy is die een wat waarlik meer voel en verstaan. Oh, in die skadu's van beproewing kom hy naby. En ons ken hom aan, die wonder in sy hart. En ons ken hom aan, die wonder in sy hart. Halleluja, wat 'n pragtige lied vanaand. Verskoon tog, halleluja. Glory to God, halleluja. Net iets in my keel sit, halleluja. Maar ek gaan vanaand aanhou die naam van die Here groot te maak. Ek wil vanaand weer vir jou vra, kind van die Here, kom ons weer staan. Kom ons staan sterk vanaand, sê Abba Vader, hier is ek, halleluja. En ek vra vanaand vir jou, gaan bepeins dit wat ek met jou gepraat het. Jy wat dalk vanmôre kyk, jy wat dalk later kyk, was jy al 'n struikelblok vir iemand in hierdie lewe? Ons sê die woord van die Here is so mooi, weer die een wat 'n struikelblok is vir 'n ander een. Hy sal met dubbele slaag geslaan word. Hy wil vanaand vir jou sê, kind van die Here, staan vas, halleluja. Halleluja. Kom ons staan vas vanaand. Kom ons hou vas vanaand. Moenie moedeloos raak nie. Hou vas vanaand. Onthou een ding. Ander een is dalk nie so sterk soos jy nie. Ek het dalk miskien 'n sterk persoonlikheid wat jy nie het nie. Ek kan dalk miskien oorkom wat as 'n ou my iets vertel, of hy dalk 'n aanmerking, of hy dalk dit kan dit my dalk dit pla my nie. Ek is 'n sterk persoon. Maar jy of jou ander medemens is dalk nie so sterk soos jy nie. Hulle knak, hulle val. Halleluja. Ek wil vanaand weer vir jou vra en ek wil weer dit hierso die wat opgekom het. Halleluja. En ek weer vir jou sê hierso in Matteus, want hy so mooi sê 18 sê hy, want dit is noodsaaklik as jy maar weer die mens deur wie die struikelblok kom. Geliefdes, daar's 'n hele stukkie. Ek wil u bid later deur die aand of môre. Lees die hele Matteus 18. Halleluja. Glory to God. Want die opskrif is hier so mooi dat die vernaamste in die koninkryk van die hemel. En hier sê hy vir jou mooi wie sal dan kan ingaan en wie sal nie daar kan ingaan nie. Halleluja. Ek wil vanaand vir jou sê, kom ons gaan bepeins ons lewe. Kom ons lê dit voor die Here neer en sê, liewe Jesus, Jesus. Ek wil vanaand net vir die Here dankie sê. Want hy ons deurgedra. Dankie dat hy ons versterk het. Dat hy my opgetel het. Hierdie laaste 3 weke was moeilik met die verkoue, omrede my longkapasiteit baie swak is. Ek het nou so 'n maand terug het ek gegaan, 'n bietjie langer mos vir die toetse in die Kaap. Die kapasiteit van my longfunksie is die helfte minder as wat 'n gewone persoon het. So baie sê ek haal hard asem, ek hoor dit self nie. Ek kom net nie meer agter nie, want die lewe, al wat ek weet, dit maak 'n ou vinnig moeg. En ek het nou die dag ook toe ek gesing het, moes ek sommer stop. Ek kon nie eens verder sing nie. Maak ons moeg, so ek vra dat nog steeds vir my sal bid, halleluja. Niks sal my terughou nie. Ek gaan aan om die werk van die Here te doen. Ek gaan aan om dit te doen, halleluja. As enigiemand my nooi, gaan ek, halleluja, moet iemand my aanry, dan doen ek dit. Maar ek wil vanaand vir jou sê, kom ons hou vas. En weet jy wat, geliefde? Wanneer jou oë en jou aandag gefokus is op God, halleluja, en jy bepeins die goue stad wat voor jou lê, dan bekommer jy nie eens oor die mens wat iets wil sê nie. Jy is dan nie eens 'n struikelblok vir iemand nie. Ek wil vanaand vir jou sê, ek het nou die dag so mooi gesê, ek sê wat hulle sê, as ek kan onthou, wat hy sê, disconnect you from the people who hold you back. Ander woorde, disconnect you, gaan weg van mense af wat jou terughou in hierdie lewe. Mense wat jou seermaak. Mense wat 'n struikelblok is vir jou. Gaan weg. Gaan weg daarvan. Sê, Here Jesus. Mense wat struikelblokke, mense wat jou elke dag seermaak. Die Here wil nie ek en jy moet tussen hulle sit nie. God wil dit nie hê nie. Halleluja. Halleluja. Hoor vanaand wat ek vir jou sê. Kom ons staan vas en sê, Abba Vader, hier is ek vanaand. Ek wil nie 'n struikelblok vir iemand wees nie. Halleluja, hier is versoeking gekom wat ek voor moet bid. Halleluja. Glory to God. Halleluja, Peter, julle, Jessica, almal julle wel. Baie dankie. Ek gaan nog een liedjie sing. Ek wil nie, ek kan nie die ander liedjies bietjie hoër noot. Maar ek gaan nog 'n ou liedjie sing wat sê, hold on my child. Joy comes in the morning. As daar voel daar struikelblokke, beproewings in jou lewe, wil ek jou bemoedig met hierdie liedjie wat sê vanaand, hold on my child. Ek weet die tyd is nog nie ver, maar kort, maar keel is maar seer, maar prys die Here, ons kan aangaan. Daar waar jy sit, sluit jou oë. Sê, Here, hier is ek vanaand. Halleluja. Oh, thank you Lord. Dankie dat ek vanaand kan sê, Here, ek sit nie in die kring van die spotters nie. Disconnect you from the people who hold you back. Disconnect you. Kry klaar, jy het nie nodig, die God kan vir jou die regte vriende gee. Hoor vanaand wat ek vir jou sê. Prys die Here. Halleluja. Al klink ek heers vanaand, ek doen dit nie vir kompetisie nie. Ek is nie hier nie. Ek is hier om die naam van die Here groot te maak. Vir die Here dankie te sê vir alles. Halleluja. Prys die Here. Hold on, my child. Joy comes. Hallelujah, praise die Here. Hallelujah, hallelujah. Hold on, my child, joy comes in the morning. Ek wil vanaand vir vra, geliefdes, ek gaan afsluit met keel is seer, maar ons bid, halleluja, bid vir julle, bid vir ons, Here, ons sal deurdra. Jy weet, die ou dokter baie is een sê, wat te sê, dis weer hierdie, maar ek steun my hande teen nuwe COVID, die ander sê weer dis varkgriep, die ander sê weer dit, maar prys die Here, wat die Here sê is alles, halleluja. Ek wil vanaand vir sê, ons hou net vas. Kom ons hou ons gesond, geliefdes, en dit kan sê, kom ons pas ons op, julle daar buite, julle wat luister, pas julle op, jou kindertjies, pas hulle op, halleluja, weet die, julle ou natuur is so omver gooi, dan is dit koud, dan is dit warm, dan is dit reën, dan is dit nie, halleluja, maar kom ons bid vir mekaar, ek bid vir julle, mag God julle ryklik seën waar julle is, halleluja. U kan weer gaan wat laat ingeskakel het, gaan luister weer van die begin af, die boekies wat ons beskikbaar het, die geskenkpakkies, as jy iemand wil bless hierdie Desember, is jy welkom om my te kontak, daar is my nommer 079 079497070, jy kan my 'n WhatsApp stuur, ek bel u terug, of u kan my, as u bel en ek tel nie op nie, dan is ek dalk miskien besig om vir iemand te bid, of ek dalk besig met u, los net jou besonderhede, ek bel terug, dit beloof ek vir jou, halleluja. Nou ek weet, daar is baie ander ouens wat sê, hulle kom nie by al hulle boodskappe uit nie, maar prys die Here, ek wil vanaand vir u sê, laat ek hardloop oor die 500 plus boodskappe 'n dag, en 'n oggend en 'n aand, en geloof my, ek maak tyd om al by uit te kom, hoor vir my, halleluja. Al sit ek net aan die eettafel, ek gaan gou deur, of so, dan baie keer is dit al miskien bietjie minder, baie keer is dit al nee, baie oggende as ek opstaan, is dit hier by die 140, 150 WhatsApp, mense wat ge-WhatsApp het, en ek wil vanaand vir julle sê, ekskuus tog, ek kyk daarna, al is dit dalk miskien, ekskuus tog, 2 dae daarna, of 'n dag daarna, maar ek doen dit, halleluja, so ek sal terugkom na julle toe, halleluja. Dankie Here, Petro, julle dankie wat vir my bid, halleluja, mag die Here julle ook ryklik seën, halleluja. Baie dankie aan almal wat ingeskakel het, ek bid vir julle, ons is lief vir julle, as die Here vertoef om te kom, sy wil, is dit donderdag aand weer om 8 uur. Nou ek gaan dan van volgende week af van ons terugskuif na 7 uur in die aand, omrede, ons wil nie stering wees vir die mense buitekant om ons nie, omdat soos ek sê, ek doen dit nie van die kerk af of van 'n atelier, as jy by die huis en die klanke is maar redelik hard, so ons wil dit graag, volgende week wil ek skuif na van 7 uur na 8 uur toe, dan weet ek is daarom nie rusversteuring nie, of so wat hulle ook al sê nie, en maar toe komende donderdag gaan ek weer dan van 8 tot 9, en dan gaan ons weer lekker saam kuier alweer van 2000 uur tot 2100 uur, of soos die Here ons lei, en ek glo in my hart, donderdag sal ek baie beter voel, en dan sal ons meer liedjies sing, halleluja. Kom ons sluit ons oë. Ons Hemelse Vader, vanaand kan ek eers weer sê, al die lof en die eer die aanbidding kom U toe, my God. Abba Vader, ons vanaand bid en sê, Here, help ons dat ons nie struikelblokke vir iemand sal wees nie. Here, as daar was, vergewe ons, spreek ons vry. As ons dalk nie meer kan onthou wie dit is, Here, laat daai persoon wat dalk miskien met seer sit, deur 'n fout wat ons gemaak het, U daai persoon sal skoonwaar en hulle het ook sal vryspreek, Here. Liewe Here, vergewe ons sondes, ons oortredinge. Was in diepte van die see, maar lei vir ons se gees in 'n waarheid. Soos ons skuldenaars vergewe, vergewe ons ook. Dat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Here, as U vertoef om te kom, U wil dat ons môre sal opstaan. Mooi drome gesit en liewe lus moet en ywer. 'n Nuwe dag. Here, hierdie week sal deurgaan. Vat ons swak hand en die sterk hand en maak ons meer as oorwinnaars, Here. Ons wil U loof en ons wil U prys. En vanavond weer dankie sê dat U ons tot hier gedra het. Ek bid vir die wat siek is, Here. Ek bid vir die wat U nodig het, Here. Dat U by hulle sal stil staan, Here. U hulle sal deurdra, my God. U hulle sal versterk, my Vader. En dankie dat ek vanaand die geleentheid gehad het, Here, om bietjie te kan gesels, om U naam te kan grootmaak. Mense kon geluister het, Here. Ons loof U daarvoor. Halleluja. Geld, goud en silwer kan nie dit koop om aan die voete van Jesus te sit nie. Ons wil vir U sê dankie vir daai geleentheid. Ons U dit kom aangeneem as ons verlosser en saligmaker. Here, dankie dat U vir ons die prys betaal het, Here. Halleluja. Ons wil U loof en ons wil U prys. Seën ons nou, versterk ons verder in Jesus naam. Amen en amen. Halleluja. Baie dankie nogmaals vir almal wat hier op was. Mag die Here julle ryklik seën. Halleluja. Onthou, halleluja. Bid vir my en ek bid vir julle liefde en groete aan elkeen vanaand. Geniet die aand verder.